Wat maak jou as gelowige anders in hierdie tyd waarin ons nou leef, van gevul is met vrees? In Josua 1 vers 9 sê God self vir ons: Wees sterk, wees vasberade. Moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou oral waar jy gaan. Die dag toe ons hier ingetrek het in die plaashuis waar ons nou bly, toe wys God vir my twee groot warrior engele wat op ons dak staan en oral waar ons gaan, is hulle by ons. God se woord vir Joshua is nie 'n versoek nie, dis 'n opdrag wat na vers 9 toe is. Ek self gee vir jou die opdrag. Ons opdrag is om sterk en vasberade te wees en om nie te skrik of bang te wees nie. As die vyand kom met sy leuns om jou te laat afwyk van daardie opdrag, dan herinner jy hom, net soos Jesus vir Satan herinner het nadat hy 40 dae in die woestyn was. God is altyd met jou. Maak nie saak waar jy is nie, en omdat hy by jou is, staan jy beskermd onder Jesus se bloed. Verklaar God se woord oor jou huis, oor jou familie, jou werk en jou huwelik, sodat jy nie sal skrik of bang wees nie, maar dat jy sal sterk wees en vasberade, want God is met jou oral waar jy gaan. Amen. Dit is wat jou anders maak as gelowige van die res van die wêreld wat in vrees lewe. Jou merk is vreesloosheid in Jesus se naam. Jesus, dankie dat ons kan vreesloos staan elke dag om te weet U is met ons en dat U opdrag is dat ons moet vasberade wees en sterk moet staan. En ons eer U dat U vir ons daarmee gaan help. In Jesus naam. Amen.